motivating us. Dit is waarom die oupastoor het al dit gebid en gesê, wanneer jy na die eredienst toe kom, dan is dit soos 'n skaduweeboom waaronder jy sit. Jy het deur die hitte van die weekse son, wat jou gebrand het, jy bietjie verkoeling gevind, of dit is soos 'n koelwaterstroom waar jy die dors van die weekse goed een bietjie kom les. It's very important that we should have this type of fellowship. You cannot leave this place as you came. You're different, you've been touched. Just the association, net die saamwees van gelowiges het alreeds 'n effek. Het maak jou sterker voel, het maak jou voel jy is nie alleen nie. Want die mens kan nogal in 'n huis, veral as jy die enigste een is wat die Here dien in die huis, of as jy die enigste een is wat die Here dien in 'n werksituasie, in 'n kantoor, of by 'n besigheid en so aan, dan dit het nogal 'n effek op, dit takel jou af geestelik. En die omstandighede en somtijds kinders en die huweliksmaat wat nie mooi saamloop nie en so on. There's a lot of things that can actually drain you psychologically, mentally, spiritually, physically. Jy word net moeg. En daar is die grootste gevaar van enige Christen is moegheid. When you weary, when you get tired. So, but it's nice to see ek dink die Engelse Bybel praat van quickening of your spirit. Ja, wanneer jou gees lewendig word. Wow, is lekker om hier te wees. Amen. Al is daar 'n stering, dit steer jou nie. you got it? Ja, as jy stering soek, gaan jy dit natuurlik kry. Maar as jy verstering veroorsaak, gaan dit nie lekker wees nie. Maar ons sê vir die Here dankie. Vir die mense wat vir jare het en al die mooie dinge, ja, van my kant af, ons wens julle geluk, ons sê dankie vir my vrou, sy verjaardag. 75 is miskien vir ander mense wat nou nie die pad geloop het wat sy geloop het nie, miskien nie so vreeslik hoog nie, maar as jy die pad geloop het, sy het haar eerste groot operasie in 1975 gekry, en so aan, en hulle daar jare al toegeskryf, dat sy hanteer probleme, heel anders as wat ek byvoorbeeld hanteer. I just sometimes just brush things off or shake them off. Maar sy internalise alles, sy voel dit aan. Dood van haar kind, die dood van haar kleinkind, die dood van haar skoonseun. Baie krisisse in die kerk wat sy ervaar het en so aan. Sometimes people sometimes die mense wat die krisisse veroorsaak, is nie die mense wat die krisisse dra nie. And some church people are not very sensitive and think what pastors' wives especially have to go through to make it and be supportive of the husband that people who are not in ministry. Is lekker om op computers te werk met mense en getalle en wat is die type goede en jy gaan huis toe en los, sluit jou kantoor toe en jy jou eie lewe saam met jou vrou en jou kinders of jou man en jou kinders of wherever jy mee saam is. But we carry burdens every day, all the time. You are more than just members, you're more than just friends, you're family, so it hurts whenever something goes wrong. But we appreciate God and His love and His sweetness and His goodness. Een van my kleinkinders, sy skoonpa, lê like kritiek in die hospitaal, kankeroperasie gehad, and it's just, as we speak now, tussen lewe en dood. And these are things that also have an effect on us. Cameron, hoe gaan het volgend? Wow. Ja, Cameron se vroukie, anti-idiese dochter, is in die ICU. Ja, Poambane. Ja, sy het ook 'n ingewande operasie gehad gister. Ja, oké. Okay. Ons staan saam met julle in gebed en ons vertrou die Here vir volkomme genesing. Amen. And if there's anybody else, maybe I should just pray for you. If anybody else has a family or friend or whoever that is suffering right now, will you just put up your hand and want to pray? No matter who, with somebody that you know, just going through a difficult time. Vader, ons sê vir u, dankie dat ons kan bid. Daar's geen distansie in gebed nie. Waar die broer of suster, die seun of dogter, die moeder of vader vandag is, Here,
bid ek dat, of dit in een hospitaal of in watter situasie by die huis ook al is, vraag dat u hand sal uitsteek, u die hande gesien van wat opgegaan het, en u weet wie, vir wie daar die persoon die hand opgesteek het. Ek vraag dat u daar besoeking sal doen, en daar genesing sal bring. Nou in Jesus naam. Amen. Het u koverte gekry? U weet waarvoor die koverte is, ne? Oké. Kom ons, hou dit is. Het u alreeds die saak ingezet? As jy nog nie, of jy voel jy nog nie genoeg ingezet nie, dan gee ons jou geleentheid om weer in te sit. Vader, ons sê vir die baie dankie vir hulle wat vanoggend in hulle hart geonderneem het om te gee vir die werk van die Here. Seën die hande wat het gee, en maar die harte wat die Here vol vertrouwe en geloof is, en dis 'n saad wat gesaai word, en ons sal ons terugvoering, ons sal maai wat ons saai, in Jesus naam. Amen. Wil jy na vore kom en die offerande bring asseblief? Hier, Alette, dankie. Amen, baie dankie. Ons maak ons harte oop vir die woord van die Here. Die Here ons ore. You will notice the past few weeks I've been trying to minister on the current situation. So if you've missed it, most of it is online. Yeah, I think you can retract it, you can go back. Ek het oor Habakuk gepraat, van die twee vrae wat hy vraag. Hy vraag, how long? En dan vraag hy, why? Some of you have gone through a lot of stuff, and you're asking, Lord, how long? And then secondly, you ask, why? And then in the second chapter, he answers Habakuk. And I said, sometimes we have the right to ask God questions, but we do not have the right to question God. Ons het die reg om vrae te vra, maar ons het nie reg om hom te bevraagteken nie. We are not going into a debate with God. We leave that to him to answer. Ons het gepraat oor Daniel, van hoe Daniel die Here gedien het en hoe hy gechallenged was in sy geloof. Sometimes we are challenged. And we are found in all these instances that every time it happens, it was God who allowed it to happen for the purpose so that God can show that God is God. Sometimes a family, a individual, a company, a nation, goes through crisis, and we ons rebuke altyd die crisis, and we always think is the devil. In Job se geval, God created the atmosphere for the crisis. In Daniel se geval, in Sadrach Mesach se geval, die ballingskap wat veroorsaak het dat hulle vreemdelinge, bannelinge was, feitlik amper as slawe onder die Galdeers. God allowed it, and the reason, there's only one single reason that God always allowed that, is when his people are worshiping idols. And I said that idol
is not a always a visible thing. Dis nie altyd 'n sigbare ding nie. Maar dit kan wees hoe jy in jou hart sekere goeders aanbid. Amen. En die aanbidding wat jy dit gee is in teenstelling met hoe jy God aanbid. God is vir jou Sondag 'n outing. Dis jou God. There's no other religion, there's no deep relationship, but you have a passion, you have a desire, you have so much of your life concentrated on certain things. It could be your wife, your children, it could be your career, it could be your money, it could be your house, it could be your car, it could be anything that you have so much passion for. It takes God's place in your life. And God sometimes allows a crisis to make you aware that God is your God. Die ding wat jy het, het God gegee. En moet hom nie 'n voorwerp of 'n onderwerp van aanbidding maak nie. Let it serve you. Let it serve you. Let you not serve it in an aanbidding. Ek dink dit is Billy Graham wat jare terug gesê het. En dis baie interessant die twee goed wat hy genoem het. Hy het gesê sex and money are very good servants, but they're very bad bosses. It can serve you, but if it controls you, you are in trouble. So the things that I'm talking about has reference to the crisis of corona that we are currently in. Some people have been sick. Some people are still struggling after they have come through to a measure being healed. Others lost their lives, and some of you are sitting here have lost a dear person. And we who have not gone through that don't always are sensitive and understanding, and we don't feel the way you feel. But we want to express our understanding and try to understand. So whenever I am preaching now, and I think this will just be the first portion of my topic or theme that I will be presenting to you, why God allows a crisis, your crisis. It is interesting that you'll find wherever revival took place anywhere in the world, it is after a crisis and the people returns. Revival means there's been a move of God that was good, and then people sort of it tapered down and people start losing interest, and jy verval in jou eie wêreld en lewe. And die Bybel praat van jou eerste liefde. You understand what I'm saying? Jy weet wat was jou eerste liefde. Jy weet hoe lief was jy vir die Here. Jy weet jy het nie 'n geleentheid gemis nie. Jy was lief vir die kinders van die Here. Skielike dinge verander dat 'n koud het in jou gees gekom. En dit is verkeerd. En jy weet dit is verkeerd. Die enigste verskil tussen jou en 'n dier is jy het 'n gewete. Jy weet waar jy was. So revival is always the result after a crisis. That God revives you after you returns to God. There needs to be a move from your side to take a step. Daarom sê hy, as jy jou eerste liefde verlaat het, val jy in waar jy. Ek kan nie mooi hoor nie. So doof in die een oor, die ander oor hoor nie so lekker nie. Val in waar jy. Jy weet mos waar jy uitgeval. Moenie verskonings maak vir dit nie. Jy kan verskonings maak by die kerk, by die pastoor en medebroer en suster en ouderlik diaken, whatever, jou apostel, profeet, dominee, eerwaarde, bishop. Jy kan enige plek, maar jy weet God aanvaar nie daai ligsinnige verskonings wat jy aanbied nie. Jy moet inval wat jy uit. There's no excuse. And until that happens, the crisis will remain. The crisis will remain. There is a relationship that needs to be restored. And unless we do that, we'll find it very difficult. Waaroor het ek verlede week gepraat? Any of you remember? God knows what he's doing. It took Joseph from a young age through a life of crisis that God created
Psalm 105 says that God caused famine in the land so that Joseph can be moved to Egypt, so that the people, Abraham, Isaac, and Jacob, who has been promised that God will make them a nation, was op die stadium na drie geslachte, was hulle nog net 70. And God wants a nation. So to create a nation, he created a crisis. Hy die droogte veroorsaak, so dat hulle kan Egypte toe gaan, dat hulle kan slawe word. Een crisis wat God gecreëerd het. En die Bijbel sê, hoe zwaarder hulle gekreëerd, hoe vinniger het hulle aangewas. Hoe zwaarder hulle gekreëerd, hoe meer hulle geword. Hulle is nog nie so baie gewees, hulle is seker maar op family planning of die wat. But there was no restrictions, they just had. En hulle het kinders gekry. En hulle het baie geword. 430 years later, they were 3.5 million. God created a crisis for them to be slaves so that he can create a people and move them to the promised land. As jy die geskiedenis wat julle wat geskiedenis studeer het, die boereoorlog en alles daai tipe goede, the British caused a crisis for the Afrikaner. And they were in concentratiekampe. And out of that crisis, they built a nation. En toe hulle daar uitkom, 1948, toe hulle begin een volk raak as Afrikaners. You can't stop them. Toe create hulle vir Sanlam, vir Transbank en vir Santam, Old Mutual. Hulle a massive move, financial move. Die roepers in you, whatever. Uit die crisis that God created, they became. Baie, en dan kom ek weer so'n bietjie meer. Ek dink die baie van julle gaan nie om mee saamstem nie. But when I look at what happened in the north since 1966, the oppression of the Ovambo people, dan vraag julle my vandag, hoekom kry hulle al die contracte en alles? It's out of the crisis that they became a unit, eenheid, en hulle geen het vir mekaar. Die Afrikaner het net na homself omgesien. Jode kyk net na hulle self, out of a crisis. I don't know if I've ever said this to you, but this is now prophetically that I'm sharing this with you. Kom, kyk na 'n ander geval. Madam, I need your full attention as from now on. I want you, 2 Chronicles chapter 20, and we're reading from verse 1. Are you with me? Can you die skrif sien? Dankie. It happened after this that the people of Moab with the people of Ammon and others with them besides the Amorites came to battle against Jehoshaphat. These people who were not of God's people, that God creates an enemy for the people of God. With them, besides the Amorites, came to battle against Jehoshaphat. Verse 2. Then some came and told Jehoshaphat, saying, a great multitude, can you say multitude? A great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon, Tamar, with Engedi. Verse 3. And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. The man of God, the prophet of God, heard the news that the enemies are coming for him, and the first reaction was he feared. You are not afraid if you are in control. You only fear when it's a hopeless situation. When your circumstances, and all negative circumstances, is overwhelming, the situation seems helpless and hopeless.
When a multitude of problems hits you, it is like een moeilikheid. Wie van julle ken een moeilikheid na ander moeilikheid? Is ons in die selle? Jy het gedink, dit stop nou hier. Maar dit hou nie op nie. Dit hou nie op nie. It is one after the other. It creates fear. It creates trauma. Sometimes terror. It could be financial crisis. It could be health challenges. It could be relational in terms of tension in family. Sometimes it can be work related, that financial problems, you're not getting paid or you verloor your werk. You do not know what to do. Verse 12, can you put verse 12? Ek gaan ons 'n bietjie rondgooi net, jy moet maar geduldig met my wees, ek wil nie vir jou al die tekste gegee nie, want ek het lokkie almal agter mekaar nie. Verse 12 sê, O our God, will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us, nor do we know what to do, but our eyes are upon you. Ons weet nie wat om te doen nie. I think the world currently, according to my judgment, is in a situation now, wat hulle gesê, ons moet ons een jab gee, moet ons twee jabs gee, moet ons 5 maande wag en dan moet ons 'n booster gee. En hoe lank sal die ding hou? 5 maande, dan is hy effecte uit jou uitgetrek en alles daai tipe goede. And then there's people prophesying om te sê, ek weet nie, hulle sê in December is daar 'n datum. Die 2 December. Vir 75 dae is die volgende ene. Is die volgende ene, die volgende wave. Die wave. Hy begin die tweede. Hy hardloop, dis wat ek probeer verduidelik, ja. Hy hardloop. Nou, daar is vir my bietjie baie suspicious. Ek weet nie. Julle moet my help. Ek het bietjie min skool gegaan. Miskien moet julle my help as iemand kan sê, kyk, op die tweede kom die siek. Is het? Hy is nog nie gebore nie. Maar is amper soos wanneer jy die sonar sien, dan sien jy sy seentjie, dan gee jy naam. Want iemand het nou al die sonar gesien, hier kom die ene. The point I'm trying to make, I'm not trying to be funny, all I'm trying to say is, I find this very, very suspicious. Dat het leek as een slot dat opgemaak word, en dan word die deur weer toegemaak. Op 'n sekere tyd, is daar nou eers genoeg van ons is, wat siek geword het, of nie meer hier is nie, en so aan. We don't know what to do. This is Jehoshaphat, the man of God, staan in 'n situasie, namens die volk, en hy praat met die Here, hy sê, O God, our God, will you not judge him? Wil jy toch nie teen hulle optree nie? Wanneer jy... iemand anders vraag om namens jou een strijd te strijd, beteken dat jy kan dit nie doen nie. Jy het soort van gecalculate, die is die my feitie. Die ene gaan ek verloor. Ek sien al reeds, ek is klaar. Nou, when this crisis came and it hits, he says, I'm in a crisis. He says to God, you have to help me. You have to help us. He says to God, we are powerless. We don't know what to do. They have fought many battles. They've conquered many nations. But now, this multitude coming from across the sea is so numerous that in his calculation, daar sien 'n katses kans dat ons gaan oorleef nie. Ons is klaar. Ons is klaar. Ek dink dis omtrent wat die Amerikaners gecalculate het na 20 jaar in Afghanistan. Ons gaan nie die feit ween. Ons gaan nie die feit ween.
alles ons hoe sterk, we're not going to win. Ons, iemand van ons sê, net voor hulle nou, allemaal uit is, nou, plan om uit te trek en so, en toe verwijs hulle na hoe hulle uit Vietnam uit weggehardloop het. Hulle het een aeroplane wat 300 mensen sit, die laatste aeroplane wat uit Vietnam uit vertrek het, het 750 mensen opgehaald vir een aeroplane wat 300 mensen het gestaan, bankvas in die vliegtuig. Toe vraag iemand, is dit Saigon? Toe sê iemand anders, it's Saigon on steroids. It's very, very bad. We don't know what to do. Many of you have been in a family crisis where jy gesê het, Here, ek weet nie meer hoe nie. Jy het alles getraai met die seun. Jy het alles getraai met die meisiekind. Jy het alles getraai met jou man of met jou vrou. Jy het alles getraai. Maar hierdie ene, lyk my ons gaan om nie wen nie. Dankie, Ronel. Oh, in die derde vers sê, and Jehoshaphat feared, can I have the third verse, please, my dear? And Jehoshaphat feared and set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. Nou, wanneer een situasie soos daar die een werkelijkheid word, is jou vorm van God aanspreek of godsdienst oefening beoefen, dat is die aansit nie. Dat is die pretens nie. Jy koot die net skrifte om jy ken, ja, you will be the head and not the tail. Ja, ja, wat kom in die aand en what's in the morning, hoe gaan die tekst vers? Joy comes in the morning. And at night time? Weeping. Jy, ons koot moet echt net so. I declare and decree. No weapon formed against me. Lekker. Jy sê nie, die goed is jy in moeilikheid wil sê. Regte moeilikheid. Ek praat nie van hierdie oppervlakkige goedjies, wat jy in die huisgenoot gelees het. Is ons nog op die selle bladsy? He seeks the Lord, and he calls for a fast, not for the church, for the nation. Die hele volk is in moeilikheid. The whole nation is in trouble. Why God allows crises? He allows situations that are overwhelming. He causes tension. He brings insecurity, a feeling of powerlessness. Sometimes your mind is lost in confusion. And this is a situation that Jehoshaphat and the people of God found themselves in. The battle has not started yet. Hy kom eers die 2 December, jy het ons nog gehoor. Maar as het lyk soos die wat verby is, dan is daar rede om bekommer te wees. En daar is rede om die aangezicht van God te soek. En daar is rede om een vasting uit te roep. Are you with me? Daar is seker een goede wat ek dink die ook is Johan van Sail, dink ek is hy van, ek is nou redelijk by op televisie, hy was die hoof van die fabriek van Toyota, toe maak hulle om hoof van Toyota Suid-Afrika, toe maak hulle om hoof van Toyota Afrika, toe maak hulle om hoof van Toyota in die hele wereld, internationaal. Hy is bykie oor die 60 jaar oud, gezond, like a fish in the water, en hy contracted corona, en al die medische kennis, couldn't stop him from dying. There are crises that happens to you, that you can do nothing about. En ek sê vir julle, die is een snaakse siekte, van mense wat hulle afsonder en baie gezond leef, en die Here dien en alles die, en dan kreeg jy die over die, by die winkels rondlee en onder die brug, hy kom niks oor.
The bad news, that's the bad news that I've given you. The good news is that God uses crisis. He creates crisis. He endorses crisis so that God alone can demonstrate that God alone is God. This is the God we serve. Hy sal 'n situasie bring wat niemand voor oplossings het nie. Sodat God aan die einde van die dag kan wys, julle het getraai tot die beste van julle vermoë, want julle het weg van my afgegaan, maar ek sal vir julle wys ek is God. This is the muscle that God can use. God is real. God is not sometimes the God of a Sunday morning, wanneer ons net hier so saamkom en celebrate en snakse goedjies sing en sê en verse quoteer en hallelujah en amen. And that's it for the week. And when we leave here, we go on with our normal lives and we don't care about God. Einde van die maand kom en jy check jou geld en sê, ag, die Here kan wag. You know? Ja, dit gaan al right, so jy kan sulke goed te sê. Jy kan sulke goed te sê, want dit is fyn. Dit lyk jy. Maar gaan aan jy. Gaan aan. Maak net soos jy wil. Maak net soos jy wil. The crisis will come and jy gaan jammer wees dat jy God ligsinnig gedien het. Dat jy oppervlakkig was in jou aanbidding. Dat daar geen diepte was in jou verhouding nie. Geen warmte in jou verhouding met God nie. Now, the Bible says, he sets his face to meet the Lord. There needs to be a resetting of your focus. And I want you, just go to chapter 6, if you don't mind. I just want to, why did he turn his face in a certain direction? Hoe kom het jy jou focus? No, but Salomo by die inwijding van die kerk. Hy het gesê, daar is hier 'n plek waar die Here aanbid kan word nie. Toe bou hy die tempel as 'n aanbiddingsplek. In die 34, chapter 6, verse 34 of the same Chronicles, I want you to listen to the prayer. Why, hoekom het Josafat gedoen wat hy gedoen het? Het ek julle aandag? Sy struggle so 'n bietjie. I can read, but it would be nice if you can follow it. Second Chronicles chapter 6, verse 34. Okay, kom ek lees dit maar, as hulle dit kry dan reg, okay? This is now Solomon. He's now, die tempel word nou geopen, daai ene wat nog daar is. When your people, referring to God and God's people, luister julle mee? When your people go out to battle. Now I want you to think that this is now going to be a battle. There is a preparation that is seeking God's face. There we are. When your people go out to battle against their enemies. Daai gebed word gebid in die huis van die Here. En daar is 'n verwagting dat daar probleme gaan wees vorentoe. En daarom word daar 'n sekere proses en prosedure neergelê van hoe. When your people go out to battle against the enemies, wherever you send them, and when they pray to you towards this city, which you have chosen, and the temple which I have built for your name, verse 35, next verse, then hear from heaven their prayer and their supplication, and maintain their cause. Verse 37. When they sin against you, dis 'n hakies,
For there is no one who does not sin. Revelation to you. And you become angry with them and deliver them. You, God, deliver them to the enemy. And they take them captive to a land far or near. Verse 37. Yet when they come to themselves, wanneer hulle tot hulle self kom en hulle besef, ek is verkeerd, ons as 'n volk is verkeerd, ons moet omdraai. Yet when they come to themselves in the land where they were carried captive and repent. Wat beteken repent in Afrikaans? Bekeer. Bekeer. Jy het verkeerd geloop, jy draai om, jy loop reg, jy draai om. It means to turn about or to turn around. This is what repent means. That is why you find a penthouse. Where's the penthouse in a hotel? You go up from your condition to the penthouse on top. From hieronder van die casinos is ons altyd onder. Jy gaan daar vanaf, gaan jy op. Repent. If they repent and make supplication to you, ek het dit ook al gewonder aangesien die Afrikaans, meneer De Vos, julle is Afrikaanse mense, luister net na die gebed. Hy sê, as u volk uittrek in die oorlog teen my, teen sy vyande, op die pad waarop u hulle stuur, en hulle bid tot u in die rigting van hierdie stad wat u verkies het, en van die huis wat ek vir u naam gebou het, wil dan u die hemel hulle gebed hoor en hulle smeking en hulle aan hulle reg verskaf. As hulle teen u sondig, want daar is geen mens wat nie sondig nie, en u op hulle toornig is en hulle aan 'n vyand, u hulle aan 'n vyand oorgee, en hulle veroweraars, hulle as gevangenes wegvoer na 'n land ver of naby, en hulle dit ter harte neem in die land waarheen hulle is as gevangenes en weggevoer is, en hulle bekeer en u smeek in die land van hulle gevangenskap en sê, ons het gesondig, ons het verkeerd gehandel en ons was goddeloos. En hulle bekeer hulle self met hulle hele hart, met hulle hele siel, en die land van hulle gevangenis, in die land van hulle gevangenskap, van die wat hulle weggevoer het, en hulle bid in die rigting van hulle land wat u aan hulle vaders gegee het, en van die stad wat u verkies het, en hierdie huis wat ek gebou het. So now, Jehoshaphat remembers this prayer that was prayed years back in the inauguration of the new temple. A prayer overwhelming. Nou, die 19de is het nog, is julle nog daar saam met my? Die 19de hoofstuk, gaan van die 20ste af, gaan julle na die 19de een toe, dat ons net 'n bietjie daar kyk wat gebeur. I'm not going to be much longer. I think I have another 15 minutes or so. Then the rest I will do next week. Yeah. Now, in the 19th verse, then Jehoshaphat, the king of Judah, chapter 19, No, it's from the verse, from first verse, from first verse. 19, chapter 19, vanaf vers 1. Ons sal moet een computer kry. Kan ek volgende week, tussen allemaal van julle offerande opneem, maar kom ons een nieuwe computer. Amen!
Laat die goede kan alles werken. Die ding is een beetje stadig, sien ek, ja. Ek weet nie hoe ver die goede nie, maar het lijkt vir my stadig, volgens my skatting. Then Jehoshaphat, the king of Judah, returned safely to his house in Jerusalem. And Jehu, the son of Hanani, the seer, die ene wat sien, die siener, jullie gaan ook ons naar sieners toe, went out to meet him and said to the king, Jehoshaphat, should you help the wicked and love those who hate the Lord? Therefore, the wrath of the Lord is upon you. Jy hou een gemeenskap met die goddeloose, with the wicked. En jy laat toe dat hierdie dinge onder jou neus gebeur. Jehoshaphat wat nou bid. Die rede waarom die Here, dit is nou die goed. En in die tweede vers sê hy, en jy, ja, love those who hate the Lord. Therefore the wrath of the Lord is upon you. Verse 3. Kan ons gaan naar vers 3 toe gaan? Oké. Okay. Nevertheless, good things are found in you. Ter spijte van al die goed wat jy aanvang, het ek achtergekom, daar is toch iets goeds in jou. Sê vir iemand langs jou, daar is iets goeds in jou. Daar is iets goeds in jou. Ja, ja, jy het hierdie klop goed aangevang. Ek kan nog nie mooie woorde uitdink, maar woorde wat ek uitdink is nog nie so. A weakness in his character is exposed. But because I found that in you, I found in you are some good things. Because you have removed the wooden images from the land and have prepared your heart to seek the Lord. Omdraai. Bekeer. Jou vriendskap, die gemeenskap waarin jy is, die plekke waar jy gaan, is nie lekker nie. En jy het vriendskap met mense wat God haat. Dit is jou gemeenskap, dit is die basis praat van 'n gemeenskap, jy hou gemeenskap met die, dit niks met fysische of seksuele gemeenskap te doen nie, is, jy het tyd vir Godse volk nie, jou vriendekring, there's no place for CIA, wat CIA is dit, Secret Agency, Central Intelligence, ons het nie sulke agents in die kerk nie, jy moet sê wie jy is, daar is jy geheime diens in die kerk nie, jy moet publiek gaan, en sê ek is een kind van die Here, so dat die sondags by die werk en by die huis en by die trouwe en by die begrafenis kan weet, wie jy is, ja ja, sê, jy goede kom nou tot openbaring, it says that Jehoshaphat is an imperfect man. But the good news is that this man, although he's not a good man, and he had been in covenant with the wicked, and these people who accomplishes the things against God, but God's grace is more than enough to cover up. On who. Kijk, daar slechte ding in jou, sê die Here, maar jy het ook een hart wat God soek. Die rede waarom jy kerk kom, jy het baie leemtes en zwakhede, maar jou hart soek na God. Jy het die afgode weggegooi en you've removed the wooden images from the land and have prepared your heart to seek God. Next verse. So Jehoshaphat dwelt at Jerusalem, and he went out again among the people from Beersheba and so on, the mountains, all as that type of goede. The point I'm trying to make, no matter who you are, if you turn away from the wicked, as jy inval waar jy uitgeval het, en God sien jou hart is opreg, jy het swakhede en leemtes, because hy sê ook, daar is jy mens wat nie sondig nie. So even if you've made mistakes, moet nie vir jouself een derde klas of een vierde klas Christen noem nie. God makes you a first class. Hy upgrade jou, net omdat jy die verkeerde goede weggooi. Jy het foute gemaakt, ja. In die tyd waar jy kind van die Here was, in die tyd Jehoshaphat waar jy mee gedien het, het jy die goede gedoen.
Maar ek het gesien, jou hart het omgedraai. Jy het die Here begin soek met jou hele hart. En dit maak 'n verskil. God made a radical change in his life. Ek hardloop so 'n bietjie rond so tussen die tekste en so almal. Kom ek maak nie vir hulle nog meer moeg nie. Kom ek lees dit. Julle sal ons glo as ek lees dan nie. En Joseph had feared the Lord. Verse 3, chapter 20. Feared the Lord. And set himself to seek the Lord. And proclaimed a fast. So Judah gathered together to ask help from the Lord. And from all the cities of Judah, they came to seek the Lord. Then Joseph had stood in the assembly of Judah in Jerusalem, in the house of the Lord, before the new court. And he said, O Lord, our God, of our fathers. Listen to this now. Okay, is it 20 verse, ga na verse 10 toe daar vir my asseblief, 20:10, if you don't mind. And now, can you say now? Dis nou, wat as hierdie goed het gebeur en so, maar nou, Here, nou, ek ons neem in ag al hierdie goede wat ons gedoen het en so aan, maar u, wat sê hy nou? Hy sê, and now ye are the people of Ammon, Moab and Mount Seir, whom you would not let Israel invade them when they came out of the land of Egypt. But they turned from them and did not destroy them. Ye are... Ja, waar is het nou? Here they are, rewarding us by coming to throw us out of your possessions. Our God, will you not judge them? For we have no power against the great multitude that is coming against us. Now, die woord van die Here is baie duidelijk in die 7e vers. Can you go to verse 7, please? You just have to follow me a little bit. Verse 6, jylle was recht daarby, verse 6, gaan weer terug naar verse 6, sorry that I'm confusing you a little bit. And said, O Lord, verse 6, God of our fathers, are you not? I want you to keep your attention to these words, are you not? I want you to know that God knows wat het hy gedoen en wie hy is. Maar hy weet, jy vergeet somtijds wie God is. Nou wanneer jy God verwys op sy woord, dan weet God, jy onthou wat hy gedoen het. Is ons nog by mekaar. Hy vra vir die Here, Here is jy nie, are you not? Are you not our God, who drove out the inhabitants of this land before your people Israel, and gave it to the descendants of Abraham, your friend forever? Jy was 'n vriend. En jy vergeet, Here, jy het vir Abraham as vriend, en jy het hierdie land vir hom gegee, is jy nie die God nie? Ons is nou in trouble, maar is jy nie die God van Abraham nie? Are you not our God? En dan gaan hy sê verder, en hy sê, and they dwell in it, have built a sanctuary for you. If disaster comes upon us, sword, judgment, pestilence, or whatever, are you not? I want you to read the word of God so that you can have a point of reference that you refer to when you speak to God in a crisis. U is die God wat die son laat stilstaan het. U is die God wat vuur uit die hemel gestuur het by Elia. U is die God wat reën gestuur het. U is die God wat die graf uit die graf uitgekom het. U is die God wat vir Lazarus uit die dood. U is die God wat dowe se ore ontstop het, wat blinde se oë oopgemaak het, wat die krepeles laat loop het, wat die belaste is. U is daai God. Are you not? Are you not? In a crisis, this crisis that we're in, we need to know
who God is. Next week, I'm going to take time that you'll, Jesus, vertel ons van hom. Kleine Jesus, hy is teer en hy is kind, sagies en teer. I'll give you a picture of God that you'll never think of him again like that. Because as jy altyd dink, hy is net die ene wat geheel het aan die kruis, dan kan jy nie op hom staat maak in 'n krisis situasie nie. You need a powerful God. I'm going to demonstrate by the word of God, the power of God, and why it is that our God is a conqueror. He's a help. Wat sê daar Engelse lied wat ons gesing het in die Methodist kerk? A help in ages past. A help in ages past. Yes. In what? Jy het dan gesê, en he stood in the assembly and he said, this is the God that we serve. Ek staan hier in jou plek en ek aanbid jou. Ek dien jou in die oprechtheid van my hart. Ek het van my verkeerde weer af, het ek teruggekom en nou dien ek die Here. Now, let me talk about feelings. The feelings of powerlessness, the feelings of being afraid, the feelings of helplessness, the feelings of there seems to be no future. Don't ever deny your feelings. Jou gevoelens is daar. Maar jy moet nie toelaat dat jou gevoelens, your feelings must not sit in judgment over your faith. Your faith must sit in judgment over your feelings. Dis waar ek is. Dis, hy erken sy vrese. Here, ons is bang. Here, hierdie mense is baie. Here, as jy manier hoe ons oor die ding gaan kom nie, as jy ons nie help nie. Ons sit ons vertroue in u. Ons het die vrese, ons het die bekommernisse, ons het die gevoelens, maar ons vertroue is in u. So whenever you go to through crisis, don't try to discard or onken dat jy. God is a true God. God has always have the last say. Feelings has no intellect. Feelings can only feel up and down. It can make you feel bad. It can make you feel good. Ongeacht hoe jy voel. Feelings don't think. They only react. What is it that is true? This is it what is true about God. God in his prayer and his power, he sorts us out. Hy help ons. U is die God van Abraham, Isaac en Jacob. U kan dit doen. You have to remind yourself about history that you have experienced. Ek kan amper almal van u sê met vrymoedigheid, elkeen van ons wat hier sit, het al 'n positiewe ervaring met God gehad. Die bekering, die feit dat jy van sonde af vrygemaak is en 'n kind van God, dat jou naam geskryf is in die boek van die lewe, dat jy gewas is, daai is 'n geweld, niks, niemand anders kan dit doen nie, net God. And sometimes in your mind you have to go back to that and say, Here, hy het vir my gedoen, hy het vir my kind gedoen, toe daar nie geld was vir skool nie, het hy dit gedoen, en hy het hom deurgevat. Mense het geen hoop gehad nie, toe ek in die hospitaal gelê het, maar hier is ek. You have to remind God. Nie net achter jou gevoelens gaan nou, vat een bietjie vir die Here terug, sê Here, ek en jy kom 'n lang pad, ons het hier gister begin, die mense weet nie wat die pad het, ek en die Here geloop nie. You have to remind God. The reason why I'm using the Old Testament, die Bybel sê, die Old Testament sal dien as 'n getuienis vir ons. Baie van die goede wat ek vir julle preek, is nie in die Nuwe Testament opgesluit nie. Maar dieselfde God van die Nuwe Testament, hy skryf daar, dat jy moet die Ou Testament onthou, van die goede wat ek daar gedoen het, kan ek nog vandag doen. Ek is gister, vandag, en tot in alle ewigheid, is ek dieselfde. Wat ek gedoen het vir so en so, dit is waarom hy terugvoering gee. You have to have a point
of reference. Ek het die huis gebou en daarom kyk ek na u. Now, it is very important that we refocus in a time of crisis. Krisisse maak jou de mekaar. Ons het saterdag, vrijdag, het ons my vrou se verjaarsdag gevier. Die kinders, ons was bykie uit vir die dag en toe ons terugkom, nou die kinders nou daar jylle, jy erf daar, jylle weet hoe lyk my plek, grasperk en so aan, op tafels opgemaak en alles die type goeders. En ek sit buitenkant en kyk, wat maak vier, as potjies en as braai, en ek weet nie wat alles hier gaan aan. Ek sit nou maar teruggekom, sit ek al ontspan, my vrou is daar bezig, en skielik hoor ek een kreet, en my vrou staat in die deur, en sy kyk daar waar ek sit, en hulle roep, opa, opa, en ek kyk, maar ek is nou nie die enigste opa nie, want daar is nou kleinkinders en achterkleinkinders, so daar is nog drie opas. En ek ignoreer so bykie die situasie, ek dink, man, die opas moet ook nou experience het, ek weet nie wat gaan aan nie, maar dit lyk ernstig, die way my vrou se oor staan, en die ene wat die kalmste is van hulle allemaal, Mischke, sê sta, opa Fred, kom help, ek vraag wat het aangegaan, Lyle het amper sy vinger afgesny, dis net bloed waar jy sien, nou sit ek, my vrou sê, staan op, ek sit nie, omdat ek wil sit hier, ek sit en denk nou, as sy vinger ergens nie is, wat moet nou gedoen word, dit help jy, ek gaan ook in, en ek gaan skree ook daarin, woe, die kind sy vinger is amper af, die leidt die is, like, hoe oud is hy, 6 jaar of so, hy word probeer hulle moens snij met van my skerpste messe, net so langste, snij dit op die been, maar my vingers was ook al een paar keer so gesnij, so, ek het een reference point, die sê die einde nie, ek, my kop hardloop, met my vrouse operatie het ek baie verbande gedoen en so, ek weet die verbande in die huis is klaar, maar terwijl ek as het, kyk ek na die Mercedes-Benz, jong, dat is die first aid kit in die kar, ek sal rustig op, en ek vat die ding, ek sikkel nog om die dingetje op te kry, dat ek om kan uitkry, en ek gaan in die huis in, my vrou sê, die mense sal nog doodgaan, daar sit een vrek hier, all I did, I was just focusing, it's a problem, het help ek hardloop rond en skree nie, is hier in my hart om het te doen nie, en so aan so, gaan ek, kyk, sien, druk die goeders, ek sit die goeders op, verbande, bloed is op, ek sê, verbande, ek sit om so my arm so, ek sê, jou arm afgaan, gaan die weer begin bloei, en so aan, nee, daar, 15 minuten later toe, hardloop jy daar rond, heel happy, die punt wat ek wil maak is, in 'n krisis, kry jou focus reg, een man het so baie moeilikheid gehad, toe sê vir sy vriend, as daar nog een bykom, sal hy moet wacht vir 2 weke. Die lys is vir nou eers vol. Ek sal eers aan hierdie krisis 2 weke later kan aandag skenk. Now, some of you know what I'm talking about. You know the crisis as you've gone through. I want you to come next week, because I'm going to show you if you do what this man did, what the outcome will be. And I think we all need to have a good ending. Dit was nie lekker as die laaste episode van die reeks, amper die main actor gaan dood, en is nie lekker nie, man. As jy jammer, jy het ooit die ding gekyk. Dan moet die happy ending wees. Just look at your friend next to you and tell him, when God's involved, there is a happy ending. Kom ons staan, kom ons staan. Vader, ons sê vir u baie dankie dat ons kan saam wees. Ek eer u vir u goedheid en genade. Are you not the God of Abraham, Isaac and Jacob? Is jy nie die God wat hy wondere gedoen het nie? We look unto you. We are fearful. We have no hope. But in you, we will be more than conquerors.
in Jesus' name. Can we all say amen? God bless you and thank you very much for your attention. Wow.